Goeiemôre Noris. Ek deel graag met julle 'n paar wenke vir die nuwe skooljaar. Rus genoeg uit tydens die Desember vakansie. Maak seker jou skooluniform, skooltas en skryfbehoeftes is gereed. As jy na 'n nuwe fase of nuwe skool toe gaan, moenie bang wees nie. Geniet elke geleentheid wat oor jou pad kom. Werk hard in die klas en doen gereeld jou huiswerk. Maak goeie vriende, geniet jou skoolloopbaan en neem altyd jou toevlug na die Here toe.